Goeiemiddag vriende, dit is vir my 'n baie groot voorreg om vanmiddag saam met u te kan wees. Dis Paas naweek, dis goeie Vrydag. En mens sal sê, dis 'n dag van kampvergadering. My eerste kampvergadering op Sedaven was 1977. Ek was maar 2 jaar oud. En daar is 'n fotootjie van 'n tentjie en klein seentjie wat op 'n stoeltjie sit. Ja, en min het ek geweet dat ek 45 jaar later die voorreg sal hê om met u te kan praat oor die dinge van die Here. Die volgende een wat ek bygewoon het was 1986. En ek onthou 'n kampvuur daar in die koppie en marshmallows en 'n baie lekker naweek saam met my ouers en nuwe vriende wat ek daar ontmoet het. En toe baie jare weer verby gerol en toe in 1996 het ek en my broer weer so 'n af en kampvergadering bygewoon. En daar in die jeugsaal net onderkant daai suikerbosrande het 'n woord uit die Bybel na my gekom. Matteus 11 vers 28: Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. In Johannes 6 vers 37: En ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. Daardie preek het my hart aangeraak. En aan die einde van daai jaar het ek my hart volkome vir die Here gegee. In 2001 het ek daar in die hoofsaal op die Sabbat na Derek Morris geluister en hy het gepreek. Die titel was The Radical Prayer. En die skriftuur was Lukas 10 vers 2. Die oes is wel groot, maar die arbeiders is min. Daarom bid die Here van die oes dat hy arbeiders in sy oes sal uitstuur. En daar het ek en my vrou Wilna die besluit gemaak om vir die Here te werk. Ons was maar so 'n jaar en 'n paar maande getroud. En aan die einde van daai jaar het ek my bedanking ingedien by die staatsdiens. Ek het vir Veearts en Hydiens gewerk. En aan die begin 2002 het ons daar op Helderberg begin. Ons het 'n paar keer die lang pad van die Kaap af gery om Sedaven kampvergadering by te woon. En in 2006 toe begin ons daar in die Transvaal konferensie te dien. In 2011 het ek die baie groot voorreg gehad om daar in die hoofsaal van Sedaven verorden te word tot die evangelie bediening. So daarop daai gronde waar ons nou as ware in die gees is hierdie naweek, het groot dinge in my lewe gebeur. En my gebed is dat u ook sal toelaat dat die Here met u hart sal spreek. Dalk het u nog nooit volkome oorgegee nie, of dalk het u al en u het bietjie afgedwaal, of dalk voel u net 'n korte herlewing. Of dalk wil u iets groter vir die Here doen. Hierdie naweek is ons tema aanbid hom op sy troon. En die titel van hierdie boodskap is van die krib na die kruis. Kom ons bid saam. Liewe Heer, ons sê vir u baie dankie dat ons op hierdie Vrydagmiddag voor u kan stil raak, u woord kan open en kan vra dat u asseblief met ons sal spreek. Here, mag ons u uit die diepte van ons harte as ons God aanbid. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ek het 'n studie gedoen van die woord proskuneo. Dis die Griekse woord wat beteken
om neer te buig, om te aanbid. Om neer te buig, om te aanbid. En ek het gaan kyk na die lewe van Christus, hoeveel keer hy aanbid is, gedurende sy lewe op aarde. En ek het 12 plekke ontdek. 12 plekke. En ons weet 12 is 'n volmaakte getal. So kom ons kyk daarna. Ons gaan begin met Matteus hoofstuk 2 en daar's twee verse. 2 vers 2 en gesê waar is die koning van die Jode wat gebore is? Want ons het sy ster in die ooste gesien en gekom om hom hulde te bewys. So dit is daai woord proskuneo. En dit is die wyse manne uit die ooste. En dan sien ons in vers 8, dit is waar Herodes sê, dat hy wil gaan om die baba te aanbid, maar ons weet dit was vals gewees. En dan die vers wat dit werklik nou gebeur is vers 11, en hulle het in die huis gegaan en die kindjie by Maria sy moeder gevind en neergeval en hom hulde bewys, hom aanbid. Daarop maak hulle hul skatte oop en bring vir hom geskenke, goud en wierook en mirre. En hier is 'n pragtige vers wat ook wys wanneer ons die Here aanbid, dan bring ons ook 'n geskenk na hom toe. En mag die Here u oor hierdie Paasnaweek lei om ook 'n geskenk vir u God te bring. En dan wat baie interessant is, dan hier in Matteus 4 vers 9 en 10 sien ons waar die Satan vir Jesus versoek na sy doop. Kom ons begin by vers 8. Weer neem die duivel hom saam na 'n baie hoë berg en wys hom al die koninkryke van die wêreld en hulle heerlikheid. En sê vir hom, al hierdie dinge sal ek aan u gee as u neerbuig en my aanbid. Toe sê Jesus vir hom, gaan weg Satan, want daar is geskrywe, die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. So hier haal Jesus 'n vers uit die Ou Testament uit aan. En is interessant, Matteus sê dis 'n baie hoë berg. Lukas 4 vers 7 en 8, daar sê Lukas, dit is 'n hoë berg. Maar Jesus het nie die Satan aanbid nie. En daarvoor moet ons ewig dankbaar wees. So die eerste een waar Jesus aanbid is, is in Matteus 2 vers 11. En dan die tweede een is Matteus 8 vers 2. En daar het 'n melaatse man gekom en voor hom neergeval en gesê, Here, as u wil, kan u my reinig. Daai neergeval, dit is proskuneo. Die man het neergeval en die Here aanbid. Geliefdes, dit maak nie saak waar u was en wat u gedoen het. Melaatsheid is 'n tipe van sonde, 'n simbool van sonde. En wanneer iemand gekom het met melaatsheid, het Jesus altyd dadelik gereageer en hulle genees en vrygemaak. So u kan kom net soos u is. Jesus sê, kom na my toe, sal jou nooit uitwerp nie. Val voor hom neer, aanbid hom, en hy sal u seën. Die volgende ene is Markus 5 vers 6. En ek het hulle probeer kronologies rangskik. Markus 5 vers 6. En hierdie is nou die besetene van Gadara. En toe hy Jesus van ver af sien, hardloop hy en val voor hom neer. Daai val voor hom neer, proskuneo, aanbid. So hier kom 'n duiwelbesetene en val voor Jesus neer in aanbidding. Nou wat interessant is, is dat Jesus het nooit aanbidding geweier nie. Ons gaan in 'n ander preek sien
waar engele gesê het, moet my nie aanbid nie. Maar Jesus het altyd aanbidding aangeneem. Die Seun van God, die tweede persoon van die Godheid, ons Skepper, ons Verlosser. Nommer 4 is Matteus 9 vers 18. Matteus 9 vers 18. Hier is Jairus. Terwyl hy vir hulle dit sê, kom daar 'n sekere owerste en val voor hom neer en sê, my dogter het nou net gesterwe, maar kom en lê u hand op haar en sy sal lewe. 'N desperate pa, sy enigste kind, 12 jaar oud, sy dogtertjie is dood. En hy aanbid Jesus. En Jesus het sy kind uit die dood uit opgewek. Wat 'n kragtige God het ons nie. Nommer 5 is Matteus 14 vers 33. Toe kom die wat in die skuit was en val voor hom neer en sê, waarlik, u is die Seun van God. Toe die disippels, toe hulle sien hoe Jesus op die water geloop het, en selfs hoe Petrus op die water geloop het, en hulle kom toe en klim in die skuit, en alles raak stil, val hulle voor hom neer as die Skepper, van hemel en aarde, die Skepper van die see, van die wind, van die weer. Kom ons aanbid ook vir Jesus as Skepper. Ons volgende ene is Matteus 15 vers 25. En hier is die Kanaaneese vrou, 'n heidense vrou, daar in die streke van Tyrus in Sidon. Vers 25 sê, daarop kom sy en val voor hom neer, proskuneo, aanbiddend, en sê, Here, help my. Here, help my. Haar kind was ook besete met duivels, lank gelei, en Jesus maak haar vry. Het maak nie saak hoe lank jy al sukkel met iets. Jy kan hierdie naweek, kan jy vir die Here vra, Here, maak my vry en aanbid hom as die een wat ons vry maak. Nommer 7, Johannes 9 vers 38. En hier is die man wat blind gebore was. Toe sê hy, ek glo Here. En hy het hom aanbid. Proskuneo. Hy het hom aanbid. Dit is wonderlik dat Jesus hierdie man se fisiese oë oopgemaak het. En toe gaan sy geestelike oë oop. Weet, vir 'n lang tyd het ek geweet van Jesus. Ek het groot geword in 'n sewende dag Adventiste huis. Ek het selfs vir mense begin Bybelstudies gee, maar ek self het nooit vir Jesus gesien vir wie hy waarlik was nie. Ja, het was op die ouderdom van 21, toe my oë oopgegaan het. En my gebed is dat ons allemaal met nuwe oë na Jesus sal kyk en dat ons hom sal aanbid op sy troon. Nommer 8, Matteus 20 vers 20. Toe kom die moeder van die seuns van Zebedeus. Nou die seuns van Zebedeus was Jakobus en Johannes. So ek lees weer vers 20. Toe kom die moeder van die seuns van Zebedeus met haar seuns na hom en buig voor hom neer om iets van hom te vra. So hier kom hulle moeder, sy buig neer in aanbidding en sy vra. Ons weet,
Dit wat sy gevra het was nie van pas nie. Maar toch het sy gekom en Jesus aanbid. Die volgende is Markus 15 vers 19. En hierdie is eintlik 'n hartseer een vir my, want dis nou die Romeinse soldate, en hulle is besig om Jesus te bespot. Vers 19, en hulle slaan hom met 'n riet op die hoof en spieg op hom en val op die knieë en bring hom hulde. Proskuneo, hulle is besig om hom te aanbid, maar het is nie 'n opregte aanbidding nie. En my gebed is dat ons die Here uit opregte harte sal aanbid. Mag dit nie net 'n vorm godsdienst wees nie. Mag dit regtig uit die diepste wese van ons siele kom. En dan nommer 10 is Matteus 28 vers 9. Nou ons titel is van die krib na die kruis. Daar's 9 wat gebeur voor die kruis. En dan net na die kruis is daar nog 3. So kom ons kyk na daai 3. Matteus 28 vers 9. En hierdie is nou die vroue wat by die graf was en hulle is op pad terug na Jerusalem om vir die disippels te vertel. En terwyl hulle op weg was om dit aan sy disippels te vertel, kom Jesus hulle met een steen en sê, wees gegroet. Toe kom hulle nader en gryp sy voete en aanbid hom. Hulle aanbid die verreese heiland. Hoe wonderlik moes dit nie gewees het. Ja, hulle daai spykermerke in sy voete gesien. Hy het nou pas uit die dood uit opgestaan. Dis Sondagoggend. En dan Matteus 28 vers 17. Maar ek dink voordat ek daai ene wil vat, wil ek net teruggaan vir 'n oomblik. Jy weet, toe Jesus die asem uitgeblaas het, het iets gebeur. Daar was 'n groot aardbewing. En Matteus 27 vers 54 sê vir ons, en die hoofman oor 100 en die wat saam met hom Jesus bewaak het, die aardbewing sien en die dinge wat daar gebeur, het hulle baie bevrees geword en gesê, waarlik, hy was die seun van God. En ons sien dieselfde in Markus 15 vers 39. So daai Romeinse soldate wat hom bespot het, toe hulle hom gegeesel het en gemartel het en op hom gespoeg het en hom sleg gesê het, van daai mense, toe hy die asem uitblaas en sê, dit is verby, dit is volbring, toe het hulle hom eindelijk aanbid, waarlik, dit was die seun van God. So selfs al het ons fout gemaak in die verlede, kom, ons kom tot bekering en ons aanbid hom vir wie hy werklik is. So nou kyk ons na Matteus 28 vers 17. Matteus 28 vers 17. En toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid. So dit is nou die disippels op 'n berg in Galilea. Maar sommige het getwyfel. Nou ek weet, ongelukkig, daar is mense wat deesdae twyfel in die godheid van Christus. Hulle twyfel dat hy bestaan het van die begin af. Ek wens ons het die tyd gehad om daai studie te doen. Maar uit vandag se verse kan ons sien dat Jesus, die Seun van God, oor en oor aanbid is op hierdie aarde. Want hy is waardig om aanbid te word. En dan ons laaste ene is Lukas 24
vers 52. En hulle het hom aanbid en na Jerusalem teruggegaan met groot blydskap. Nou hierdie was die disippels, Jesus het saam met hulle uitgegaan en hulle daar by Betanië aan die ooste kant van die Olyfberg het hulle gesien hoe Jesus opvaar na die hemel en hulle het hom aanbid. En wat vir my baie interessant is, is dat op 'n berg, iewers daar in Judea, het Satan gesê, aanbid my. Maar Jesus het gesê, nee, daar staan geskrywe. Ons aanbid God alleen. En dan sien ons aan die einde van Jesus se lewe, net voordat hy opvaar na die hemel, word hy 2 maal op berge aanbid. Die een in Galilea en die ander een by Jerusalem. En dit is my pragtig. Dit is juis omdat hy nie die Satan aanbid het en geval het vir die duivel. Daarom kan ons hom nou aanbid as ons oorwinnende koning. Ja, die koning wat binnenkort gaan kom om ons te kom haal. Nou, alhoewel die woord proskeneo nie in hierdie geval gebruik word, dink ek, u sal met my saamstem, wat ons nou gaan lees, staan eintlik uit, wanneer dit kom by die kruisigingsverhaal. En ek wil hê ons moet blaai na Lukas 23 vers 42. Lukas 23 vers 42. En hy sê vir Jesus, wie is hierdie hy? Dit is die boetvaardige dief. Die dief wat berou gehad het. Die dief wat 'n hartverandering gehad het. En hy sê vir Jesus, dink aan my Here, wanneer u in u koninkryk kom. Ja, hy het Jesus op daai houttroon, daai kruis, het hy hom aanbid. En ek wil graag vir ons een stuk lees hieruit Koning van die Eeuwe. Dis bladsy 750 en 751. Ure lang het Jesus mense hom oor hoon en bespot. Waar hy aan die kruis hang, styg die geklank van gejou en gevloek nog steeds na hom op. Met verlange luister hy na een of ander belydenis van sy disippels. En dit is interessant, Jesus verlang om deur ons aanbid te word. Hy verlang dat ons lofliedere vir hom sal sing. Hy verlang dat ons tot hom sal bid, dat ons lof en eer aan hom bring. Hy verlang na dit. Al wat hy gehoor het, was die droewige woorde, en ons het gehoop, dat het hy was wat Israel sou verlos. Hoe dankbaar was die heiland dus vir die geloof en liefde uit die mond van die stervende misdadiger, terwyl die Joodse leiers hom nie wil ken nie, en selfs die disippels aan sy godheid twyfel, noem die arme misdadiger op die rand van die ewigheid Jesus Here. Baie was bereid om hom Here te noem, toe hy wonderwerke verrig het, en nadat hy uit die graf opgestaan het, maar niemand het hom herken, waar hy daar stervend aan die kruis gehang het, behalwe die kwaadoener, wat ter 11de uur gered is. Die aanweziges het het gehoor, toe die kwaadoener Jesus Here noem.
Die stem van die berouvolle man het al aandag getrek. Diegene wat aan die voet van die kruis gestry het oor Christusse klere en wat die lot oor sy onderkleed gewerp het, het stil gebly en geluister. Al ergerlike stemme was nou stil. Met ingehoue asem het hulle na Christus opgekyk en gewag om te hoor wat die sterwende lippe sou antwoord. Toe hy die belofte maak, was dit asof die donker wolk wat die kruis skyn te omsluier, deur 'n helder lewende lig deurdring word. Die boetvaardige kwaadoener het die volmaakte vrede van aanvaarding deur God gesmaak. Ja, geliefdes, soos wat ons nou binnekort die Sabbat sal ingaan, mag ons ook daai wonderlike vrede van aanvaarding deur God smaak. In sy vernedering is Christus verheerlik. Hy wat vir almal soos die oorwonnene gelyk het, was 'n oorwinnaar. Hy is as die sondedraer erken. Mense kan wel mag oor sy menslike liggaam uitoefen. Hulle kan sy goddelike slaap met 'n doringkroon deursteek. Hulle kan sy klere afneem en oor die verdeling daarvan stry, maar hulle kan hom nie beroof van sy mag om sonde te vergewe nie. Al sterwende getuig hy van sy eie godheid en die heerlikheid van die Vader. Sy oor is nie te swaar om te hoor en sy arm ook nie te kort om te red nie. Dit is sy vorstelike reg om almal wat deur hom na God kom tot die uiterste toe te red. En daar is 'n lied wat opkom hier in my hart. Aanbid die Here op sy troon, val engele voor hom neer. En dan sê dit kroon hom, kroon hom, kroon hom. Ja, hy het gegaan van die kruis na daai hemelse kroon. Ons kan vandag daai besluit maak. Die besluit om Jesus te volg op daai pad wat lei na die ewigheid. Dis 'n smal pad, maar aan die einde is die ewige lewe. Daar's min wat dit vind, maar uiteindelik is dit die moeite werd. Is dit u begeerte om Jesus te volg met die hele hart? Jy kan net die hand opsteek terwyl ons bid. Kom ons bid saam. Liewe Here, ons sê vir u baie dankie vir hierdie geleentheid wat ons het om u te aanbid op u troon. Maar ons weet, u moes eers aan die kruis hang voordat u opgehef kon word. En Here, dankie dat u alles vir ons gelei het, vir my gelei het. En Here, ons wil net vanmiddag, soos wat die son binnekort in die weste gaan sak, wil ons net ons harte oopmaak vir u. En sê, Here, help ons om op baie ewige weg te wandel. Help ons om daai volle oorgawe te maak. Help ons om u elke dag te aanbid. Dis ons gebed in Jesus naam. Amen.